Goeiemiddag, dogter Hoffman. My naam is Lonke Into. Ek bly in Brackenfell by 80 Palm Avenue, North Prime. Ek is 'n kalm en passievolle persoon. Mense sê dikwels ek het charisma en ek glo dit is een van my sterkpunte. My teenwoordigheid en energie maak dikwels vir my 'n poort oop en glo in myself en my drome. Ek is 'n baie goed ek werk baie goed onder druk. Al is ek 'n prokrastineerder, is dit soms 'n voordeel, want ek lewer my beste werk wanneer dit regtig saak maak. Ek is 'n empatiese mens en dit is soms 'n swakpunt. Ek vind dit moeilik om my standpunt te stel as ek ander se gevoelens in ag neem. Ek droom daarvan om 'n opvoedkundige, sielkundige te word. Ek is tans besig om my pad in die onderwysheid te baan sodat ek eerstehandse ervaring met kinders kan voordat ek in die ek in die sielkundige wêreld inskoof. Ek glo dat gesonde geestes en emosionele welstand die fundament en vir elke kind se akademiese sukses. Ek wil help om 'n generasie groot te maak wat hulself verstaan, hul stem gebruik en wys besluit kan neem. Toekomstige leerders wat guns werk en glo dat die eens die hemel en grens is nie. My rolmodel is my ma. Sy is 'n rots en die steunpilaar van ons familie. Sy moes skool verlaat om vir haar 9 broers en susters te sorg toe haar ma hulle verlaat het. Sy het nooit haar droom laat vaar nie, al het sy gewerk en haar familie ondersteun. Het sy later teruggegaan en haar skool voltooi en 'n onderwyser geword. Sy het eers ander mense se droom help bewaar en toe haar eie waarskynlik wonderlik. Tot vandag toe hou sy ons gesin sterk. Ek bewonder haar en is ongelooflik lief vir haar. Dankie, Dr. Walmart, ons is.